Wat maak jy? Ek sit besig om grond voor te berei vir die plantjie wat ek hier sou plant. O, rarig. Ek wil ook 'n plantjie plant. Ondervinding sê vir my dis rarig en nodig om grond te spit en die grond los te maak nie. Grond is reg net soos wat dit is. Grond reg maak is net tyd mors. Ek het dan so baie onkruid hierin gehad. Ek moes dit eers uithaal en die grond voorberei. Ek sien jy los net jou nou net so. Ag nee, wat. Ondervinding is my geleer dat reg is om die onkruid net so te los. Dit beskerm die jong wortels en die plant. So ja, my werkie is klaar. Nou, maar wat, gaan jy dit nie nat maak nie? Of? Nee, wat, is fijn. My ondervinding het vir my gesê, dat dit nie nodig is om die plant nat te maak nie. Dit maak die plant sterker as wat hy groei. Dorsachtige plant wat groter word, sal heeltemal fijn wees en hy gaan ook sterker wees dit wat hy sou wees. Oké. Okay. Maar wacht, ondervinding het my ook iets geleer. Jy kan nog steeds doodgaan langs die lopende kraan. One day, a farmer went out to sow some seeds. As he walked along, he threw the seeds wherever he went. Each seed was the same, bright and green and full of the potential for life. Some of the seeds fell on stony ground. There was nowhere for their roots to grow. They just sat there. Birds spotted the seeds from the air. They flew down and ate them up. Some seeds fell on rocky places, where there wasn't much soil. They quickly grew at first, but the soil was shallow. And when the sun came up, they withered and died, because they had no root. Some other seeds fell among thorns. The seeds started to grow, but the thorns grew bigger and they choked the new plants, so they didn't produce any crop. They just disappeared. But other seeds fell on good soil. They grew and grew, strong and bright, and the life in the seeds bore an amazing crop, some with 30 grains, some 60, and some even 100 grains of corn. Baie dankie Janku en Tian dat julle vir ons so mooi uitgebeeld het hoe belangrik dit is dat ons die grond moet voorberei voordat ons enige plant of 'n saadjie kan plant in 'n tipe grond. Maar wat beteken dit vir ons as Christene? Wat is die saad? Wel, die saad wat gesaai word, dit is God se woord. Dit is God wat sy woord uitgee vir mense. En die grond, die verskillende grond waar die saad opval, dit is ons hart. Jy weet hoe ons hart is. Is ons hart aanvanklik vir God se woord of nie? Luister ons na God se woord of nie? Nou, dit wat in ons hart is, bepaal of God se woord gaan kan groei in ons lewe en dat ons kan vrug dra of dat ons kan blom. En as dit nie doen nie, dan weet ons dat ons hart baie hard was. Miskien hou ons nie van sekere mense nie, nê? Miskien haat ons sekere mense, maar God se woord sê vir ons jy moet vir mense lief wees. Maar as ons haat in ons lewe het, dan kan ons nie vir daai mense lief wees nie. So wat leer hierdie gelykenis vir ons? Dit leer vir ons dat God
kom saai sy woord en sy gees in ons lewens. Maar as ons lewens nie reg is nie, as ons grond nie genoeg voorberei is nie, as ons hart nie oop is om God se woord te ontvang nie, dan gaan dit nie groei in ons lewe nie en dan gaan ons lewe nie vrug dra nie. So my uitdaging vir julle hierdie week is dat julle kan huis toe gaan en kan weet dat God saai in ons lewens en almal van ons lewens in dieselfde saad, maar hoe ons dit ontvang en wat ons met dit doen in ons lewe gaan bepaal of dit gaan groei of dit gaan vrug dra of dit gaan groter word of gaan daai onkruid inkom en ons lewens in die woord heeltemal net doodmaak en ons gaan maar net gewone mense wees en nie disippels nie. Mag julle 'n mooi dag verder hê. Totsiens.